nou gister gepraat of vanoggend een foto gepost van die reductieformules wat jy nou moet baie mooi ken. Jy sal sien, ek sit altyd een sterretjie by die 90 plus en minus om te onthou dat ek moet een koefunksie gee. Met ander woorde, die sin van 90 min theta is gelijk aan die kos van theta. Waar hierdie rooi is, is net die gewoonis, 180 minus theta, sin van 180 minus theta, tweede kwadrant sin is positief, gee vir my die sin van theta. Nou 270 plus en minus is eintlik nie in die leerplan nie, maar is baie handig om te ken, so ek leer hulle vir jou, hulle gee ook koefunksies. Dit wil sê die sin van 270 min theta is gelijk aan minus die kos van theta. Hoekom minus? Want sin is negatief in hierdie kwadrant. So dit is net een slim twee tricks om te onthou. Vandag kyk ons na negatieve hoeke. Goed, so. Dit is soos byvoorbeeld die sin van minus theta. Die oomblik as jy hom herken as 'n negatiewe hoek. Dis nie die sin van theta nie, dis die sin van minus theta. Al wat jy doen, is jy tel 360 by. Want onthou nou bietjie, as jy hier staan en jy loop 360, dan is jy weer hier. Maak nie saak watter kant toe jy omloop nie, 360 grade is 'n omwenteling, dit bly dieselfde. So dan staan hier 360 min theta en jy voel thuis, want 360 minus theta ken jy as 'n reduksieformule van die vierde kwadrant, waar net kos positief is, so hierdie is negatief die sin van theta. Right, onthou, theta is altyd 'n skerp hoek. So jy kan hom gaan toets met 'n sakrekenaar. Jy kan byvoorbeeld daar gaan insit, die sin van negatief en 'n skerp hoek 50 grade byvoorbeeld en hy sal vir jou 'n negatiewe antwoord gee. Reg? Goed. So sê nou maar ek het nou die sin van negatief 50 grade. Wat gaan jy doen? Jy gaan hom herken as o, dis 'n negatiewe hoek. So ek tel 360 by. So dan kry ek die sin van 360 minus 50, dis die sin van 310 grade. En dit is in die vierde kwadrant, so ek kan weer my formule gebruik van die 360 min 50 grade, net soos hy daar gestaan het en gesê het, dis dieselfde as min sin 50 grade. So dit was nie eers nodig vir daai stap nie. Nou ek weet nie wat is die sin van 50 grade nie, maar was dit nou 30 of 60? Of 45, of 0 of 90, dan kon ek my bekende driehoekies gaan gebruik het. Reg? Soos byvoorbeeld, kom ons gaan vir die sin, kom ons vat bykie die tan, van negatief 120 grade. Right? Al wat jy doen, is jy herken hom as 'n negatiewe hoek, so jy tel 360 grade by. Nou goed, nou kry jy dus die tan van 360 minus 120, dis 240 grade. 240 grade is hier tussen 180 en 270 mos en die reduksieformule daar is 180 plus. En 180 plus wat is 240? Dis 60. En in hierdie kwadrant is net tan positief. So dis positief die tan van 60 grade. En as jy nou nie 'n sakrekenaar mag gebruik nie, dan teken jy hom gou en die tan is teenoorstaande op aangrensend en dis wortel 3. En as ons hom gaan toets, die tan van negatief 120 is wortel 3. Goed, so dit is nou as jy 'n negatiewe hoek herken. Sien nou maar jy kry nou so iets. 180 grade minus theta. Sjoe! Dan moet jy hom herken as 'n reduksieformule. Dan weet jy dadelik, tweede kwadrant, kos is negatief, so dis die kos van, minus die kos van theta. Maar sien nou maar, jy kry die kos van theta minus 180 grade. As theta eerste staan, moet jy nou versigtig wees. Want nou, ek
kan hom nie net omdraai nie, want dan staan daar minus 180 plus theta. Jy het nog steeds geen so'n reduksieformule nie. Jy het ook nie so'n reduksieformule nie. Jou reduksieformule in die tweede kwadrant is 180 minus theta. Nie theta minus 180 nie. Jy moet hom dus gaan herken as 'n negatiewe hoek. So jy moet 360 gaan bytel. Dan kry jy 360 minus 180 is 180 plus theta. En daai maak jou happy, want dis 'n reduksieformule in die derde kwadrant waar kos negatief is. En dan is hy negatief die kos van theta graad van theta. So as ek nou net gou hier 'n voorbeeld kry. Ek gaan vir jou laat somme doen in jou boek. Ek kry nie nou net dadelik hier 'n negatiewe hoek nie. Maar jy gaan kry daar in jou boek. Ek gaan vir jou gee van kom ons vat somme die tan van negatief 150 grade. Maar ek het hom eintlik daar bo al gedoen, maar kom ons doen maar net nog eenetjie. Negatief 150 herken jy en jy tel dadelik 360 by. So nou is hierdie nie 'n skerp hoek nie, so ek kan hom nie gaan skryf as 'n reduksieformule nie. Ek moet eers die sommetjie doen en dis die tan van 210 grade. Waar's 210 grade? Daar's 90, daar's 180. So dis in die derde kwadrant, dis 180 plus 30. Tan is positief, so dis positief die tan van 30 grade en die tan van 30 grade teenoor staan op aangrensend en dis 1 op wortel 3.